Goeienaand en welkom by nog 'n uitsending van Skuins voor Afskop. Coach A, jong, hoe gaan dit daar? Dit gaan great omsit. Welkom een en elke na buite en ons 1.3 miljoen subscribers. Is lekker om weer by julle te wees. Omsit. Kyk, in Rome is daar mos 'n nuwe pope. Ja nee, jy kan Maar vanaand by ons is daar 'n bishop. Stel hom aan die kykers bekend, Coach A, is jou voorreg. Ja, maar mense, vanaand het ons 'n bekende, half Basta 'n legende. Die een Keith Sarif, al onbekend as die bishop. Ja, goeienaand, kykers. Ek is baie excited om vanaand hier te wees saam met Oom Sit en Coach A. So die atmosfeer is baie geestelik vanaand hier. Amen. En die teenwoordigheid is baie so hier gaan 'n duiwel hier vanaand op hierdie mic kom sit hier. Ons is baie besig en dis Vrydag hier buite. So ons is gereed vir aksie. So Omsit. Ja, Omsit nee, dit omsit sit nou in die middel van die Here se manne. Ja, die Here se manne. Ja nee. Ja, los die goed, los die goed. Jy laat my sommer dink aan my oud kollega toe ek door daar so nog in die polisie daar as 'n vis was. As Vrydag aan nou so stap as sê die ou so, hy's vanaand kerklik. Ek wil nou nie sy naam noem nie. Hy is nog in die mag, maar hy het altyd gesê hy is kerklik. Kyk, toe is hy nog onbekeer nie. Hy is omgekeer. En dis ons so arrestasies, maar as sê die ou net, moenie worry nie, kom saam met my, ons is net 'n bietjie kerklik vanaand. So vanaand Ja, gaan ons gaan ons gaan 'n ons bietjie die raad wees nie. ons gaan nou nie kerklik wees nie. Ons gaan net verruklik wees. So aan elke kyker vanaand, welkom by hierdie show. Sonder julle is hierdie program op 'n Vrydag absoluut niks. So kom ons uit, voordat ons by môre se besigheid kom, ek wil net so 'n terugblik vat oor die goed wat die afgelope week gebeur het. Ek sien die Grand Como groep is gekies en dan ook, dink ek, die onder 18. Maar daar was 'n hele polemiek die week, verstaan jy? Ek het gesien daar was plasings gewees op Facebook, verstaan, om te sê, maar hoe lyk dit my, dis net die bevoordeelde skole se kinders wat nou gekies word, verstaan, en waar is die kinders van ons wat regtig talent het? Ek weet nie wie dit geraak gelees het nie, Coach A. Ja, omsit, dit is juis 'n stryd wat ons nou al vir jare het. Hoe maak ons die speelveld gelyk? Dat jou kinders vanuit 'n platform kan speel waar hulle is en kan meeding op gelyke voet met die bevoorregtes. As jy nou gaan kyk na die Grand Como span, jy kan maar die hele HTS Drosdy span daar ingesit het. So ek het nommer 1 'n probleem met die seleksie. Van hoe die manne by proewe hulle ding doen. En twee het ek 'n probleem oor die feit dat daar 'n half Basta elisie is wat sê sy moet hier vandaan gaan uitgehaal word en daar geplaas word om gesien te word. En daai tipe van 'n disparity is 'n Engelse woord tussen 85% en 15% van skole is iets wat daadwerklik die kan ons nie vir Gayton op die show kry nie. Die ding moet aangespreek word in plaas van millions stort in een skool. Kan hy millions vyf skole dien? Ja, maar my vraag is, Coach, uit wie stort die millions in hy een skool? Omsit. Daai mense het mos borge. En nie net borge nie. Vat byvoorbeeld die saak van 'n tydjie terug waar daar by Maties miljoene rande ingestort was, Maties Rugby Club. En daar was 'n hele polemiek rondom die gelde wat toe daar ingestort is. So 'n mens moet gaan kyk hoe 'n mens jou speelveld gelyk kan kry. As jy gaan kyk na ons, hoeveel van ons skole, 85% van ons skole het sportgeriewe. Dis 30, 31 jaar binne in demokrasie. Wat maak hulle nou? Hulle sê nee, ons doen proewe by hoërskool dit. Ja, hy sê ander ding omsit. Ons kan nie nou nog die spook beklei van apartheid nie. Al die skole moet either sekondêre skole wees of al die skole moet hoërskole wees. Want en al die laerskole moet primêre skole wees, want jy kan mos nou nie 'n laerskool in Engels kry nie. Hier is in elk geval 'n primary school in Engels. So maak almal primêr, maak almal sekondêr. Ja, coach, ek wil terugkom na hierdie ding toe wat jy nou noem van dit lyk asof die kinders, verstaan jy, uit jou agtergeblewende skool moet gaan na 'n elite skool toe om aan die einde van die dag sy potensiaal te gaan ontwikkel. My vraag is hoekom moet dit gebeur? Dis juist wat ek op neerkom. Of wat sê jy, Bishop? Ek stem saam wat coach Uy sê. So daar moet hoe kan ek sê, 'n gelyke wees. Daar kan nie 'n ongelykte wees nie op die veld nie. So daar moet iewers so daar moet ons miskien iemand kry wat meer akkuraat is om daai gelykte dan neer te sit by die skole. Maar hoe gaan ons maak? Waar begin ons? Geld. Ons begin by geld. Begin ons by By geld? geld is jou groot denominator. Nee, okay. Coach, ek het 'n geneigtheid om so 'n klein bietjie verskil. Ek wil so 'n duiwelsadvokaat speel, jy weet. Soos gewoonlik. Ja. My probleem wat ek weer het, verstaan. Hoekom het ons kinders destyds, en jy weet hoe ons skool gegaan het? As daar gesê word ons gaan 3 uur oefen, as ons al 2:30 by die veld. Ek dink dit is waar ons eers moet begin kyk. Ons kan nie wêreld so op geld vat na ons sekondêre skole toe sê so jy nou sê. Maar as daar nie dissipline is nie. En ek dink sommer aan die program wat my vriend wat saam met my skool gegaan het, destyds op Heidelberg by de Waalwil, Quentin Adams, hy het 'n program geskryf wat sê "Discipline starts at home". So as ons kinders nie die dissipline het om te besef ek wil die beste in die hoogste sport bereik nie, dan kan ons hoeveel geld kom sit by ons sogenaamde agtergeblewende skole. Want dissipline is nie iets wat geskep word deur iemand anders nie. Dissipline, respek vir jouself begin by jouself. Jouself. Ek sê weer, ek kan onthou as ons 3 uur moet wees, as ons 2:30 daar, maar selfs die onderwyser, coach Uy, by daai skole, hy is al 2 uur daar. As ek vandag kyk, met alle respek gesê, by baie van ons skole en ek praat met wat ek sien, as ons onderwysers by jou agtergeblewene skole bitter min of by baie skole nie eens regtig betrokke by sport, nie, verstaan. Kan ek sal nee, reageer. Nee, ek gaan op reageer. Nee, want ek val nie, Nee, ek weet wat- ek val niemand aan nie. Ons sit die feite op die tafel, verstaan jy, want ek probeer vir myself vir 'n waarheid verkeerd te gaan. Ek kyk byvoorbeeld baie van ons skole nie. Ek sien hulle begin die ding nou weer optel. Het nie eens meer interklere nie. Ek ken die stelsel van rooi huis, blou huis, geel huis. Yes, ons ken En daai. dit was 'n jol geweest, verstaan. Topatlete het deur die system gekom. Maar vandag, verstaan, en jy weet toch self, ons het die vir Adrian Swart gehad. Swart gehad. Ek kyk baie keer as Adrian was ook by aan die einde van die dag by Ofies, maar die verskil vir my van Adrian, nê? Nee, en ek het gesien toe hy nou by Potts is, as hy terugkom, hoe gedissiplineerd is Adrian gewees? Dan oefen hy alleen op by veld. Hy hardloop alleen. Hy weet om sukses te behaal beteken dissipline. En ons weet waar was Adrian? Hy was in die Olimpiese span nou. Ongelukkig as gevolg van 'n verkoue kon hy nie deelneem. Kon hy nie deelneem nie. Ek praat van nog 'n persoon wat op die sou was, Mateo. Jy weet ons het hard met Mateo gepraat daai aand, nee. Toe sê ons, "Mateo, onthou, as jy oor die 2 meter wil spring," en ons het hom verwys na Jacob Coetzee, "dan sal jy moet begin by harde werk en dissipline." Waar is Mateo vandag? Hy is een van die top hoogspringers wat my aan betref, verstaan jy? Alhoewel hy moes gegaan het ook na Stellenbosch toe. Maar waar het begin by hom? Begin by dissipline. Ek hoor wat hom sit nee, sê nee, maar is die waarheid. En maar ongelukkig het tegnologie ingekom en het alles kort syns. As ek nou kyk 20 jaar terug, 15 jaar terug, 10 jaar terug, was tegnologie nog nie so goed soos hy vandag is nie. So daai tye het kinders genoeg tyd gehad om aan sport deel te neem, van daar was niks anders om te doen nie. Sy kan nie gaan TikTok of YouTube heeldag of WhatsApp of Facebook nie. Maar nee, hou net vas. Dan kan ons nie die system die skuld gee nie. Dan moet ons onsself Onsself, ja. Jy Van verstaan? ons het nou 'n sport gevat wat ons hobby was, sport wat ons lewe was, het ons gevat en ons het een kant gaan sit en ons vat die selfoon nader. Hy word nou 'n sport. Nou word hy 'n sport. Nou hoef ek nie meer te gaan draf om sport te doen nie of om bal te skop in die bos te hardloop met 'n bal. Ek weet jare terug net toe ek nog klein gewees het, dan speel ons in die bos. Dan speel ons daarso rugby, ons tackle mekaar daar. Maar vandag word dit nie meer gedoen nie, van ek kan dit nou op my foon kyk. Ek kan nou sien wat maak Colby op die foon, wat maak Abana op die foon. So ek het nie meer nodig om aktief in sport deel te neem Ja, nie. weet jy, ek kan onthou nee, jy het sommer pale gemaak. Twee stokke in twee stokke in die en dan het jy grond, yes. ou matras wat die mense Ah, weggegooi het. Hy was sommer jou matras wat jy gespring het. Maar kom ons Adidas. ons luister. Yes. Yes. Jy het opgecharge vir ons. Nee, ek is op het die ding is ons niemand het nog gepraat van die system nie. Ons sit er gepraat van dissipline begin by die huis. Is all good and well. Die probleem is kom ons praat gou die ander skole wat hom sit sê. Ek gaan hom sit sê so 30 jaar gelede. Toe was ons 64 onderwysers op die skool. Ons is nou 23. Oké, die getalle is mos 'n bietjie minder. Getalle is gehalveer. Maar die getal onderwysers is net 'n derde van wat dit was. So by jou no school fee schools. Ek byvoorbeeld het 6 uur lange periode, ek het niks af nie. Nou wat gebeur is, jy sit nou met klasse 40 plus. Daai tendens kry jy nie by jou ex-model C skole nie. Hulle het 27 kinders in 'n klas, 21 in 'n klas, want hulle het 12, 13 beheerliggaamposte. En dis daai mense wat die taak maklik maak dat die mense kan gaan in die middag bietjie is of hulle kry nog mense ook om in te kom. Dan is daar nog die tendens van jy word betaal vir na ure se aktiwiteite. So wat ek wil sê is om sit. 'n Mens moet, as ons gaan kyk na quality en na die speelveld gelyk maak, moet jy gaan kyk na wat is nodig om die speelveld gelyk te maak. Jy sien, coach, en dis hoekom ek die woord gebruik het, ek speel duiwels advokaat. Ek is ten die bewus, verstaan jy, van daai ongelykheid. En ons kan dit nie wegredeneer nie. Dit is eenvoudig. Ja, kyk, ek het 'n kroniese siek by. Ja, dit is net so. Ek kry net so, van die hele dag, ek kry net 'n kroniese siek by, kry kroniese siek by. Van ek kan nie cope nie. As die skool 3 uur uitgaan, meneer, is my suiker seker 21. My bloeddruk is Here. hoe hoog. Ons Want Bishop, ek dink vanaand moet jy sommer hier Ja, hande op lê op die maar op die wat ek wil suiker maar vat koffie toe. Ja, maar wat ek wil sê is manne, die ding van die kinders ook. En nou kinders word nou regte gegee. Ander dag was ek gefors. Ons moes op skool 'n wit soort hê en 'n wit wessie waar ons gimnastiek mee doen. As jy 'n kind vandag sê, ons doen môre gimnastiek, dan gaan daar net twee wees. Hy het die keuse of hy wil en of nie. So hy besluit self, ek gaan ook nie atletiek doen nie. Nou jy sien, coach, dis presies wat ek sê. Dit kom terug na dissipline. Dit is baie maklik om die system te wil blameer, verstaan, as ons kinders nie, verstaan, die hoogste sport bereik nie en dan terug te wil kom. So wat doen die ouer wat sien sy kind het bepaalde potensiaal? En dan Hy vat sy kind, dan sit hy sy kind eerder by daai skool wat hy weet, verstaan, die kind gaan 'n bietjie aandag kry na skool in terme van sy sport. Ja, maar hoekom kan die aandag kan die ander kant nie? Hoekom word dan nie dieselfde resources Maar coach, available gemaak? Maar coach, jy het dan so pas het gesê. Yes, ek Jy het dan so pas gesê waar julle in die verlede 67 onderwysers was, as jy nou 30 onderwysers Ah, 23. of 23 onderwysers. Nou is die staat vir jou as onderwyser vuil dat jy 'n klomp suiker het. Verstaan? 'n Hart Ja, maar- in hartprobleme. Ja, maar om sit- Nee, luister hierso. Ja, maar Nee, ek luister. gaan hom sit- nee, maar ek gaan hom sit sê. Dit het mos nou niks te doen met daai ouer wat voel en sien sy kind het potensiaal en sy kind na 'n skool toe stuur sodat hy kind, verstaan jy, sy ontwikkel kan word. My Nee, vraag is, wat is nodig dat kinders op gelyke voet kan meeding? Kom ons vat Wat is Swartberg nodig? Premier. Kom ons vat Swartberg Premier. Kom ons sê, wat is nodig? Swartberg Premier het nie een kind in die oefen in die Boland span nie. Maar Swartberg Premier het die skool nou die dag kaf gedraf wat twee kinders in die Boland span het. Nou, hoekom word daai kind dan nou nie op gelyke voet gejudge en om met gelyke omdat hy het meer skills as hy man? Ja, maar kom sê, jy dan die antwoord net toe gegee. Nee, om sit Jy dan net toe gesê geld. Het jy dan gesê. So ek kom terug na die staat toe. Die staat moet mos nou meer geld beskikbaar stel sodat daar meer poste is, sodat van die onderwyser, verstaan, sy hande los kan wees om meer aandag te gee, verstaan jy, nie net aan die akademie nie, maar ook aan sport. En dit gebeur nie by ons tradisionele Om sit vat- sekondêre skole nie. om sit vat En sy paadjies, man. tot tyd Kom ons gaan terug. Luister hierso. Al gaan Gayton McKenzie, die Sit vat minister, sy paadjies. nee, al gaan die minister van sport hoeveel geld gee, al gaan die wat se ondersoek doen. Ek sê vandag vir jou, as die staat nie sy verantwoordelikheid nakom nie en genoeg geld gee nie, maar saam met dit, as ouers nie die verantwoordelijkheid vat, verstaan, om hulle kinders dissipline te leer, soos jy nou uitgelig het, die kind kom, verstaan, hy moet gimnastiek doen. Jong, ons was te bang om nie ons wit broekie aan te hê en ons wit vrokkie nie. Hoekom? Om vandag, verstaan jy, besluit hy kind sommer nee, hy gaan nie, hy staan daar so. Ja, maar Terug ja, na dissipline toe. Korrek, ek stem 100% En nie net saam. die kind nie, want die staat het ons gefail, verstaan jy, met wette wat hulle kom insit, kinderregte. Die kind het meer regte as die onderwyser. Nou, wat doen die ouer, verstaan jy, wat 'n toekoms vir sy kind soek? Hy vat sy kind in die skool en Want sit om hom sit daar, is verstaan alweer jy. by die sideways. Om sit ons moet die probleem aanspreek. Wat is die probleem? Ons kan nie 'n plaaster plak op 'n afgesnyde been nie. Dis 'n plaaster plak om te sê daar's 15 manne. Net ek kan bekostig om my kind daar te sit. So ek vat my kind soontoe, maar wat gebeur met die ander 14? Die ander 14 moet mos ook dieselfde skills, dieselfde training, dieselfde resources beskikbaar gekry het. Maar kom So sê jy dan nou so pas gesê die probleem is of vir sit daai woorde in kind my mond, man. vir daai kind om hy 14 vir hy ander 14 kinders nê om dieselfde skills en goed te kry. Jy geld nodig. Jy het dit dan in die begin gesê. Om sit Want geld nie een van hulle het sport geriewe nie. Kyk, wat het Swartberg Premier byvoorbeeld? Maar kom sê, jy verstaan nie lekker wat ek sê nie. Nee, om sit verstaan nie wat ek sê nie. Ons twee kom maar nou een, ons sê jy moet geld hê. Ons jy moet geld Nou daar is beskikbaar. nie geld nie. Die staat fail die skole om hulle nie geld te gee nie. Nou wie gee dan die ander sogenaamde bastions geld? Business, big business. Maar dan by die skool, verstaan jy mos, gaan na jou Ek praat van- voornemende borgers toe, want daai Van skool big business om sit. Maar hoekom- Mense wat 'n miljoen, 2 miljoen rand Meneer, betaal. wat bekeer enige skool? Om sit Om te gaan sit vra ja, om sit ons kan nie eens 'n borg gee vir die program nie. Hoe bedoel om sit o, ek moet nou gaan na Hoe bedoel jy? ek moet nou na Hoe bedoel jy, dinges toe meneer? gaan. Ek Ek moet nou na Soen toe gaan. Ons borg die Om sit program borg op het ons eie. self. Ja. Maar Want nou, ek gaan staan nie bakkant as 'n Waar ou nie toe vir my wil help nie. Maar waartoe gaan die skole? Maar jy sien, coach, uit die probleem wat ons baie keer het in die lewe. Wanneer iemand nou nie sy hand wil oopmaak om ons te borg nie, dan besluit ons sommer ook nee, ek gaan maar nou sommer die projek los. Nee, om sit staan nie Stap so nog 'n nie. Ek sê ek krap en ek doen my eie ding, verstaan? En dis ook iets wat ons moet leer. Dis hoekom ek kan sê. Hy moet werk. Dis hoekom ek kan sê. Waar is Kom ons praat nou eers oor die keuses van die verteenwoordigende spanne. Daar's 'n probleem. Nee, kom Ek was al daar. Ek weet presies hoe kies die manne spanne. Ek stem saam met jou. Dis vir my ook 'n groot probleem. Dis vir my ook 'n hengse probleem dat jy amper een skool het, verstaan jy, wat amper 'n hele team gaan het. hier in die dorp en dan vra ek haar vir een van die mense wat hy groot bakkies het. Ons atletiek vir hulle nie net bietjie uitstel en wat nie. Nee, ons doen dit al klaar daar. Maar dan vat jy jou eie bakkie, meneer. Here meneer, ons kan nie 'n bicycle koop nie. Okay, maar nou ons stap gou af van die ene af. Coach A. Bishop is hierso. Ja, maar Bishop Hy gaan nou Bishop net vir ons die 'n klein stukkie vertel wat hy nou Saterdag verlede week ervaar het voor ons oor gaan Waar na die dat- spanne, verstaan jy, wat môre speel. Bishop, the floor is yours. Mense, Asseblief, moet nou spaar nou die manne, jong. Spaar die lat nou. ek gaan maar niks sê nie, van coach Eie is 'n gevaarlike man. Ek sien mos maar hy maak hier reg daarom sit. Ons moet vir hom vanaand hande oplê. En as die hande nie genoeg is, ja, gebruik ons maar die voete ook. So ons moet hande daar kry. Here, Ja, nou, coach Eie, ek het jou gemis laas week, man. Ek het jou gemis Saterdag. Ek was er daar. Waar was hy? Ek was op die veld. Maar was hy nie? Ek was op die veld, meneer. Ek het gestaan agter Billy en agter Earl Lewis langs aan ons hoofverrigter Brendan Kloete. Was het? Was hy daar? Dis korrek, meneer. Ek was daar. Ek wil nou so 'n klein grappie maak, man. Ek het mos daar by die hek gestaan, sien nie. Wow. Toe sien ek mos nou staan ek daar, nou, ek wil nou nie name noem nie, maar nou toe iemand mos nou gesê, gaan haal aan die kleedkamer, kyk die B-span was nou besig om klaar te maak. Toe sê hy persoon in die kleedkamer, binne, hulle moet hy 24 pack energies bring en vir die spelers gee op die veld. Kyk, dis nou vir Botla se manne. Toe sê ek, Maar Botla het mos nie gespeel nie. Nee, Hoe maar bedoel jy ons praat gewoon van daai een gou vinnig, ek wil dit gewoon net, toe sien ek, nee, Ons sit alweer op 'n sy. Toe sien ek, jy kan mos nie, die man is besig om op te warm vir die manne nou al energies in Jani. Toe sien ek, maar het was baie warm, toe sien ek, maar Safkol se manne gryp maar die kraan warm water en ek sien, maar toe weet ek, hulle het nou al te veel energie voor die tyd. En daar weet ek sommer dwars deur alles, toe sien ek sommer later is dit nie meer 4, toe is daar net as. Maar op terug te kom op die game van Grabouw en Stanford, laas week se game, ja, coach Sê, daar was net stof. Coach Ay, weet jy nee, Stanford, hulle, ek sê later van tyd, hulle moet net, toe moet Grabouw net keer van toe, hardloop by agterlyn van Stanford, en daar so 'n mannetjie so 15 van hulle, hy nommer 15, ek sê vir jou, hy is oral, man. Nee, ek ken hy man. Kyk, hy man is oral, hy man is, dan is hy man. Maar kom hy nie van Botterrivier af nie? Ah, nee. Hy was daar gewees Hy was laas by jaar, hy was laas Botterrivier jaar verlede daar. jaar. Nee, hulle eintlike 15 is mos beseer. Hy is beseer, ja, maar Ek praat maar van daai man. Ek verstaan, ek verstaan toe, hulle het toe gevra, maar wie gaan nou hy man se plek inneem? Van die man is beseer, toe staan hy man op en hy's 'n wing, nee, en hy speel 12 ook. Toe sê ek is nie bang nie, ek verstaan nie. So, hy vat sy sport mos ernstig op, man. Hy het nog nooit basies 15 gespeel nie, maar Saterdag, toe speel hy in 3 posisies. Oké, korrek. Ek dink ons skuif gou na môre toe. Ek Ons het probleem, verstaan Hoston gaan kuier vir jou voormalige span Hason Rivier in die end môre. Om sit daar is die self aan te smeer. Hulle kan maar die telling ook mag gee. Ja, Van dis 100. daar is die mense Niks. gaan my nou weer seker kruisig. Maar daar is die self aan te smeer. Daar is mos nog geen manier dat Hoston gaan verloor nie. Daar is hier manier, dit is Hoe 100. sê daar Dit is 100. hoe sê Denwil, daar is nie 'n moontlikheid vir opskudding nie. Nee, wat. Kyk, as ek nou as ek nou Rivier is en ek is nou slim, sien nie. Dan kan ek mos nou kyk Stanford speel mos nou nie en Safkol speel ook mos nou nie. So gaan kry gou net daar 'n paar manne om julle van oké, as ek Rivier is, dan daag ek dan glad nie op die veld nie. Van Hoston gaat met hulle mors, van Hoston weet, hulle is besig om af te sak, verstaan jy? Hoston soek So vyf. Hoston gaat regtig, dit wat hulle nie by Botla gekry het nie, ookie by Stanford nie, ookie by Safkol nie, gaan hulle nou gaan haal daar by Rivier. Oké, kom ons kyk gou. Caledon speel teen Seahawks. Waar is hulle? Hulle speel in Arniston. Seahawks het 'n paar nokke gevat, ouens. Hulle groot leier voor skoen nie. Die man wat die vuur bring. Oh. Hy is 5 dorpies toe. So 5 dorpies het nou gemaak. Wat 5 dorpies. 5 dorpies het nou gemaak wat Dimitri al die jaar heel die tyd maak. Dimitri het nog nooit manne in die Oeverberg gevat nie. Meneer, het Maar gaan mens, nie- nee. dit is nou vir die eerste keer Nee, kom, nee, kom, regtig. jy is by die sideline. Nee, regtig, om sit die manne wat daar is van die Oeverberg het soontoe gekom. Nee, maar hoe het Daar hulle word gekom, altyd mense van ander plekke, buite hoe het mense. hulle gekom, maar? Kyk maar. Buite die Oeverberg. Nee, maar uit respek uit vir die spanne. Nee, kom As sê- omdat hy manne groot hart het vir die mense van die Oeverberg, man. Daai man sal nooit die manne van die Oeverberg swak maak soos ander manne nie. Coach, het gaan nie oor die Oeverberg, dit gaan oor as jy in Boland is, het julle mos Die blou druk geskep wat julle maak. Julle laat mos die man vinnig gaan speel in die WP. Nee, dis nie ons nie. Nee, meneer. Nee, ek kan meneer. jou sê wie dit is. En dan, nee, luister hierso. En dan speel hy ook twee wedstryde daar en dan kom hy ook terug. Bishop, wie doen hy? Toe volg Botrivier ook daai ding, verstaan jy? En julle mos elkeen julle eie klub. Botrivier het sy klub met wie hy dit doen, die reëling, en dan het Safkol het ook sy eie klub. Al wat Stanford te doen, Stanford leer toe by die bestes. Dis 'n Maar jy kan sien dis hy top 3, nee. Dit lyk net dis 'n Dis 'n absolute wolla storie. Toestuur. Kan sê die feite was in 'n vergadering van die Wat se Overberg. vergadering? In die Overberg streek. Oh, nou net, dis maffias. Vergadering Hulle praat wat Pres Benny was. Oeh. Het julle dan hy goed gepraat? Oeh. Hoe kan jy van my kom vertel, meneer? Praat hierdie waarheid, man. Yes, Wie sê wat is so, nee? Kyk jy, as ek nou praat, nee, gaan jy dit nie maak nie, van ons is nou 2-1 nou hierso. Ek het nog niks gesê Kyk, ek nie. is Ek het nou net, ons met die waarheid. Die waarheid is al wat. Ek sê altyd, nee, ek haal my hoed af om my te sê, hy sal nie die Overberg swak maak nie. Never Overberg. nie, nog nooit. Hy sal either hier vanaf ry, dan gaan hulle hom maar na onder die see uit. Nee, ek stem saam. Hy vat nie die man in die Overberg. Dit moet ek saamstem. Ek praat van beginsels. Hoe maar ou wat in die Boland is, verstaan jy, getransfer te kry. Wie Na waar toe? Safkol toe, jy vat hom eers te Kaap toe en dan kom hy terug hier na jou toe, want Wat 'n speler het dit gedoen? Wat sê Noem my 'n naam van 'n Sê gou vir speler. my, gee hy gewoon even Ek wil nou nie Gee name vir sê ons nie. twee 'n naam, Kom, man, want ons ek kan praat regtig oor die een wedstryd, ding. verstaan jy, môre Caledon Seahawks. Caledon moet hy net te vat. Seahawks, het gaan nie maklik wees op Seahawks nie. Om daar te speel is 'n ander. Ja nee, Is bitter. ek was mos al hom sit. Ek het Is gesien. bitter. Hoe is bitter. Is bitter om sit. Oeh. Is bitterder as As hy gal. windeste opkom. En die baie En hy jou mense Daar daar, is baie vis in hy sê, en hy hy mense mense- sit net so hoog daar bo. Hy mense Hulle sit het 'n baie ding- hoog. Hulle het 'n ding gebou. Hulle sit heel bo. Kyk, as jy daar wen, dan moet jy redda waar. Nee, jy moet karakter hê, En meneer. dan sien ek Danny Boy ontvang vir Elvisia. Om sit, Kyk, dis van my kant af was hy redda gewen vir Rangers. dis regtig, want wie wat om Regtig. Rangers het alweer 4 waar is die kapspelers gaan Die haal? mense is gevaarlik. Hy mense het twee net sulke groot, ek weet nie waar die manne vandaan kom nie. Kyk, Hulle lyk soos kyk, die ou Transvaal as Danny Boy polisie mag. as Danny Boy eers begin te praat het en hy het hy pakkie chips in sy hand, hy moet hom sit wit. Dis 5 wat kom vir Rangers. Hulle lyk soos hy ou Transvaalse polisie mag manne. Maar hy groot, Hoe sê net hulle, sulke groot man wat ons. hy het gesê vir die hy Ek AWB dink, boere, is hy groot mense. Pastoor, ek of Bishop, ek dink julle albei sal ek definitief moet laat rol. Right, ons gaan na die volgende wedstryd toe, Genadendal. Genadendal ook spelers wat hulle inkoop. Genadendal ontvang vir Botla. Vir Botla. Hulle sê ja, as 'n Kyk, ry mense. Om sit coach uit, kyk hier, die mense sê al nou hulle kry nou 5 Saterdag daarso, môre mos nou by Genaal, maar ek weet as hy donkie is op die veld geloop het of hy Tess, daar's mos so 'n Tess wat daar gestaan het mos nou op die blokke. Sien. Maar weet jy wat interessant is tussen die Tess en die donkie, nee? Die Tess, verstaan jy, moes vinnig ry van die veld af. Amper sonder sy passenger. Nou die donkie het ek met my eie oë gesien toe hulle gespeel het teen Rangers. Toe die donkie opkom, toe gooi die donkie sommer sy jockey af. Ja, om sit So as hy donkie sit, sit, ding is nee, as waar ek gesien het, daarom sien sê ek elke, ja, ek sê ja, elke keer moenie vir Genaal weggooi nie. Van Hulle het nou 'n nuwe man my ook. nuwe spreekwoord wat ek sê, hulle het vir Graboom goed in die bos gehou. Met hy telling, kyk, ek sê dis 50-50. Botrivier sê hulle gaan 'n bonus kry. Maar ek sê Botrivier kan nie wen kry, maar nie 'n bonus nie. So jy sê daar kan upset kom. Botrivier kan vir Genaal wen, maar nie met 'n bonus nie. Jrrr, hoe julle so Eerlik kom. waar, hoor. Maar Daai nou, is dit sê, ek weet. My tegniese span wys daar so ons tyd daarop uit. Wie is hy twee nuwe manne? So ek wil eintlik weer eens Italianer. weer eens baie baie dankie sê vir elke wat ingeskakel is op die program. Ja, die tyd loop baie vinnig, coach. So van my kant af wil ek maar net sê goeienaand. Sê jy ook goeienaand klaar? Ons moet eers vir coach eie hande oplê. Okay, nee, ja, maar van my kant af wil ek net sê, manne, safe trap by ons. Coach hy, hy's uit.